Goeie nuus vir die skaapboere met lam- en wolpryse wat besig is om te styg. In hierdie week se AMT vleisprys oorsig moontlik gemaak deur FieldNet Pivot Watch, gaan kyk ons na hierdie verwikkelinge en ander prysbewegings in die vleis- en voerbedrywe van Suid-Afrika. So maak seker om dit nie te mis nie. Los vir ons kommentaar op ons Facebook as ook YouTube kanale. Ons wil graag van julle hoor. Julle staan ook welkom om ons nuutste verslae wat moontlik gemaak word deur Zoetis, Molatek en die RMIS op ons webwerf te gaan aflaai. Al die skakels is in die beskrywing onderaan. Die nasionale gemiddelde speenkalfprys verhandel laasweek op R29,69 per kilogram vir kalvers tussen 200 en 250 kilogram. Die prys is baie laer as laasweek se, maar ons het al die weekveilingspryse ook in ag geneem om 'n ware gemiddelde prys te kry van alle verkope nasionaal. Uit die handverkope wat ons gewoonlik op rapporteer het, was R30,99 per kilogram laasweek vir hierdie spesifieke gewigsklas. Ligter kalvers onder 200 kg het dan gestyg na R30,21, terwyl swaarder kalvers bo 250 kg op R28,09 verhandel. Die gemiddelde prys in die Vrystaat bly dan op R29,73, met die prys aansienlik laer in die Wes-Kaap, nou op R26,48. Die A23 karkasprys verhandel op R52,36, met die C-graadprys op R43,17 per kilogram laasweek. Die kalfprys bly onder geweldige druk, maar ons kan moontlik so 'n tydelike verligting in pryse sien van middel Oktober tot middel November, terwyl slagpryse nog kan daal of ten minste hierdie vlakke handhaaf en moontlik weer van middel November weer begin optel, soos ons begin regmaak vir die Desember vakansie. In die skaapbedryf vir die nasionale gemiddelde stoorlamprys wat weekveilings as ook direkte verkope insluit, gestyg na R40,58 per kilogram, met die gemiddelde slaglamprys ook hoër op R40,32. As ons net na direkte verkope gaan kyk, staan die stoorlamprys op R40,30 met die slaglamprys op R40. Die gemiddelde stoorlamprys in die Vrystaat verhandel op R41,08, terwyl die Wes-Kaapse prys dan ook gestyg het na R39,98 per kilogram. Ons verwag steeds dat die lamprys verder kan styg en moontlike hoogtepunt dan bereik teen die begin van Desember. Van begin Desember tot begin Februarie vir volgende jaar kan hierdie prys egter dan weer in 'n dalende tendens inbeweeg. Die A23 prys het dan ook bietjie gesak die afgelope week en verhandel op R90,68, wat steeds 'n relatiewe goeie vlak is, terwyl die C23 prys dan gestyg het na R63,16. Ons dink steeds dat die A as ook die C-graad pryse van hier af in 'n verdere opwaartse tendens gaan bly tot middel Desember en dan ook 'n hoogtepunt rondom Kersfees moontlik bereik. Lae rentekoerse kan veral die vraag na skaap moontlik nou positief beïnvloed en dan moontlik oorspoel ook na die beesbedryf toe. In die wolmark het ons ook goeie nuus gehad met die RWS-prys 0,5% hoër met 'n skoonprys van R161,85 per kilogram, terwyl die nie RWS-prys op R159,59 per kilogram verhandel. In Australië het die gemiddelde wolprys met meer as 1,5% gestyg na $11,04 per kilogram en was dit weens Chinese kopers wat baie meer aktief op die veilings was, weens verskeie stimuluspakkette wat deur die Chinese regering geïmplementeer was en 'n direkte impak op vraag meegebring het. Ons hoop dat hierdie vraag kan oorspoel na die ander markte en moontlik pryse soos graanpryse dan ook weer 'n opstoot kan gee. Dan het die derde bokhaarveiling ook laasweek plaasgevind met die nuutste gemiddelde prys 2% laer op R332,69 per kilogram en was die daling in pryse meestal as gevolg van die sterke rand en nie alle veilingshuise wat dan op hierdie veiling aktief was nie. Ontdek FieldNet Pivot Watch, jou koste-effektiewe moniteringsoplossing wat op enige spulpunt sal pas. Moniteer enige spulpunt, enige tyd, op enige plek. Skakel vandag jou naaste Zematic handelaar vir 'n kwotasie. Hoendervleispryse bly baie onder druk met die gevriesde ex-abattoir prys wat dan afwaarts beweeg het na R33,29. Varspryse bly egter op R33,66 met die EQF prys steeds op R30,98. Die sterke rand druk ook nou hoendervleispryse af, maar behoort hierdie pryse nog bietjie ondersteuning te kry weens moontlike beter vraag soos ons na die einde van die jaar beweeg.
Die nuutste spekvarkprys styg ook laasweek na R32,77. Die vleisvarkprys styg na R33,30 met die nuutste worsvarkprys ook hoër op R25,45 per kilogram. Varkvleispryse kan nog verder styg tot middel Oktober en behoort dan daardie vlak redelik te handhaaf tot en met die einde van die jaar. Oor die begin van volgende jaar behoort hierdie pryse dan weer sterk afwaarts te beweeg. As ons na die weekveilingpryse vir bokke gaan kyk, het ons gesien dat die nuutste grootbokprys styg na R44,61, kleinbokpryse styg na R75,15 met bokooipryse wat dan laer verhandel op R54,53. In die voermark sien ons dat die nuutste gemiddelde graad 1 lucernprys vir die produsent dan nou gedaal het na R3,100 per ton. Supreme verhandel op R3,850, terwyl graad 2 nader aan R2,700 per ton tans verhandel. Die gemiddelde chopprys het dan ook gestyg weens die vet is ook geelmieliepryse wat dan laasweek gestyg het en trek het choppryse dan ook op. Die nuutste chopprys verhandel op R4,250 per ton. Los vir ons asseblief kommentaar op Facebook as ook YouTube. Ons wil graag van julle hoor en dan ook saam met julle gesels oor wat julle graag in hierdie video sal wil hoor. Jy is dan ook welkom om ons nuutste verslae wat moontlik gemaak word deur Zoetis, Molatek en die RMIS op ons webwerf te gaan aflaai. Al die skakels is in die beskrywing onderaan. En as jy dan graag bietjie blootstelling op hierdie video wil hê, maak seker om my te kontak op die besonderhede wat nou verskyn. Hierdie video's word moontlik gemaak deur Fieldnet by Witwatch. Ek is Dr. Johnny van der Merwe en dankie dat jy ingeskakel het.